Okay, so wat is eerste op die kalender? So heel eerste, dit is die Fairy Forest Feast daar by die voetpad, daai mooi ongelooflike tuin op die skoolgronde. So in die visdam gaan ons 'n verhoog laat bou en ons het 'n hele program van kinders wat amper so sprokies liedjies sing en dit gaan hierdie hele sprokieswêreld effek skep. Dis sang en dans en instrumentaal, dis 'n so dis hele eintlik konsert. 'n Hele konsert. Saam met die gemineers het ons besluit, okay, ons gaan hierdie een saam doen. So hulle gaan hulle amper soos 'n nagmarkie hê met kosstalletjies en alles daar oral om die tuin. Waar kan mens nou kaartjies kry vir hierdie? So dis op Tixa. Dit is op ons Facebookblad beskikbaar. Dit is ook op G Arthuis se blad beskikbaar. Dis R100 per persoon. En dan as jy laerskoolkinders het, het ons besluit dit sal baie oulik wees as die laerskoolkinders amper soos 'n modeparade ook kom doen. So van 4uur af is die stalletjies oop, so van 4:30, 5uur kan die laerskoolkindertjies kom en hulle kan aantrek soos hulle gunsteling sprokies karakter.